Hallo almal, in hierdie video gaan ek vir jou 'n paar slaggate waarvoor jy moet uitkyk in algebra verduidelik. Ek wil graag vir julle van die slaggate in algebra wys. Nou die eerste ding wat ek vir jou gee is as ek vir jou gee x plus x, dan sê party studente die antwoord is x kwadraat en dit is heeltemal verkeerd. 'n Mens sê net gewoonweg x plus x is 2x. Dit is reg. Die volgende sommetjie, x kwadraat plus x kwadraat. Nou sê die studente dis 2 tot die mag 2x tot die mag 4. Nou, hulle is reg met die 2, maar hulle is verkeerd met die 4. Dis nie reg nie. Wanneer jy by mekaar tel, dan hou jy die soort term. Dit is x kwadraat, so jy sê dood eenvoudig. X kwadraat plus x kwadraat is 2x kwadraat. A plus B word AB en dis heeltemal verkeerd. Wat daar gebeur is, jy het twee verskillende terme, hulle is nie gelyksoortige terme nie. Die een is 'n A, die een is 'n B. So jy kan hulle nie bymekaar tel nie. So jy skryf hom net nog steeds as A plus B. In die volgende sommetjie het die student gegaan en die min x in vermenigvuldig na min 3x kwadraat toe. Dis daai gedeelte is reg, maar die plus 1 gedeelte is verkeerd. Wat moes gebeur? Hy moes die min 1 ook na die plus 1 toe vermenigvuldig. So die antwoord, min x maal 3x is min 3x kwadraat, dis reg. En dan min x maal plus 1 is min x. Dis die korrekte antwoord. Kom ons kyk nou na nog slaggate. As ek vir jou die sommetjie 6x kwadraat plus 1 op x kwadraat gee, toe het 'n student gesê die antwoord is 6 plus 1. Nou dis verkeerd. Wat 'n mens moet doen is, onthou jy moet die x kwadraat nou opsplit en elke term bo die lyn op x kwadraat sit. So daardie som word 6x kwadraat op x kwadraat plus 1 op x kwadraat. En dan is dit die regte antwoord. Jy kan hom selfs verder gevat het deur te sê x kwadraat en x kwadraat kanselleer mekaar uit en die antwoord is 6 plus 1 op x kwadraat. Hierdie gedeelte kan jy niks doen nie, so hy ry net saam. Nou die volgende sommetjie, vierkantswortel 25x kwadraat minus 9x kwadraat, wat die kind hier gedoen het, is hy het gegaan en die vierkantswortel gekry oor 'n minus. En dit mag jy glad nie doen nie. So hy het nou elkeen individueel toe gegaan. Wat 'n mens wel doen, is jy moet eers onder die wortel werk deur te sê 25x kwadraat min 9x kwadraat is 16x kwadraat. En nou kan jy gaan, omdat dit mal reg deur is, kan jy sê die vierkantswortel van 16 is 4 en die vierkantswortel van x kwadraat is x. Kom ons vereenvoudig 'n paar sommetjies. Ek gee vir jou 3a maal 4a. So dit beteken grondtalle is albei a, dis vermenigvuldig, dus gaan ons hulle bymekaar tel. In terme van die getalle voor die veranderlike, die koëffisiënt, sê jy net 3 maal 4 is 12 en nou is dit a maal a is a kwadraat. Die volgende ene, 3a plus 4a. As dit plus en minus is, dan moet jy kyk of dit gelyksoortige terme is. Ja, hulle is. Dus is die antwoord 7a. Hierdie kant is 'n vermenigvuldig sommetjie, so jy gaan sê min 3 maal min 2 is plus 6. En in terme van die veranderlike is, grondtalle is dieselfde, dus tel ons eksponente bymekaar. So dit word 6a kwadraat. Hierdie kant, dis 'n maalsom. So 2 maal 5 gaan 10 wees en nou in terme van die veranderlikes, wanneer ons maal, tel ons eksponente bymekaar. So die antwoord word dan 10b tot die mag 3. Die volgende sommetjie, 2b plus 5b kwadraat. Wat fout is hulle is ongelyksoortige terme, daarom kan ons hulle nie bymekaar tel nie. En die laaste sommetjie, hier moet jy baie versigtig wees. Die reël is, terme word geskei deur plus en minus en bymekaar gevoeg deur vermenigvuldiging. So wat hier gebeur is eintlik twee terme. En die eerste twee kan jy dan met mekaar vermenigvuldig. 6 maal 2 is 12 en dan in terme van die eksponente van die grondtalle, ons maal daarom plus ons eksponente. So die antwoordjie daar word 6 maal 2 is 12 m tot die mag 3. Plus die m tot die mag 3 ry saam en nou is hulle gelyksoortige terme. So jy sê 12 m tot die mag 3 plus 1 m tot die mag 3 is 13 m tot die mag 3. In die volgende video gaan ek vir jou 'n bietjie wys hoe 'n mens wiskunde as 'n taal kan benader. Klik op die video in die linkerkantste hoek hierbo om jou direk na daardie video te neem.